Welkom by ons video oor begrip van laste in besigheidsfinansies. Ons sal die definisies en onderskeidings tussen bedryfs- en nie-bedryfslaste ondersoek en hul belangrikheid in die effektiewe bestuur van finansiële verpligtinge beklemtoon. Laste is verpligtinge wat 'n besigheid in die toekoms moet vereffen. Dit sluit in lenings, krediteure en opgehoopte uitgawes wat 'n belangrike deel van 'n maatskappy se finansiële verantwoordelikhede vorm. Bedryfslaste is verpligtinge wat binne 1 jaar betaalbaar is. Dit sluit korttermynlenings, krediteure en belasting betaalbaar in, wat noukeurige bestuur vereis om tydige vereffening te verseker. Nie-bedryfslaste verwys na langtermynverpligtinge wat nie binne 'n jaar betaalbaar is nie. Voorbeelde sluit in betaalbare effekte en langtermynlenings wat strategiese beplanning vir toekomstige finansiële stabiliteit vereis. Verstaan die onderskeid tussen huidige en nie-lopende laste is noodsaaklik. Dit help besighede in die beplanning vir toekomstige kontantuitvloei en die doeltreffende bestuur van hul finansiële verpligtinge. Die behoorlike definisie van laste help besighede om 'n duidelike finansiële prentjie te handhaaf. Hierdie duidelikheid is noodsaaklik om ingeligte besluite te neem en die maatskappy se langtermyn finansiële gesondheid te verseker. Doeltreffende bestuur van laste behels strategiese beplanning en gereelde finansiële hersienings. Hierdie benadering verseker dat besighede hul verpligtinge kan nakom en groei oor tyd kan volhou. Dankie dat jy ons video oor laste gekyk het. Ons hoop dat hierdie inligting jou help om finansiële verpligtinge beter te verstaan en effektiewe sakebeplanning en bestuur te bevorder.